samevatting van die wet en die geloofsbelijdenis. Psalm 25 vers 5 en 6. En ons gaan na die samevatting van die wet, soos ons dit vind in Mattheus 22. En toe die Fariseërs hoor dat die Sadduseërs die mond gestop het hulle almal saam vergader. En een van hulle, 'n wetgeleerde, het 'n vraag gestel om te versoek en gesê: Meester, wat is die groot gebod in die wet? En Jezus antwoord hom: Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die eerste en die groot gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan: jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Hy self het gesê, as ons sonde bely, is dit terugregverdig om ons die sonde te vergewe. En daarom is daar nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus ons Here is nie. Maar die toorn van God is volkome op diegene wie in onverskilligheid bly voortlewe. Nader saam met my tot God die enige geloofsbelijdenis en die bely met my saam. Ek glo in God die Vader, die almagtige skepper van die hemel en die aarde. En in Jesus Christus sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus op kruis gestorwe en begrawe is en ter helle neergedaal het, maar op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God die almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die wederopstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Hemelse Vader, hoe groot is U in die heerlikheid, krag en in majesteit. Voordat enige iets daar was U en is U. En U sal wees tot in ewigheid. Engele in die hemel bring U die lof en die eer en die dank en die aanbidding. Lewende wesens val voor U neer. 24 ouderlinge aanbid U en werp hulle trone neer voor die heilige woordheid. Here, maar U het ons lief met 'n liefde wat alleen in U verbond geopenbaar word. Dat U God is en nie 'n mens nie.
dat hy ons nie wegwerp nie, maar hy het die Seun Jesus Christus gestuur om vir ons te sterf, om vir ons versoening te bring, om vir ons die voorhangsel heen te laat skeur, sodat ons die vrymoedigheid het om tot die troon te nader, deur die leiding van die Heilige Gees, dat U vir ons gesterf het, Jesus, toe ons nog sondaars was. So groot is die liefde. En U het ons ook beskerm in hierdie week wat verby is. En daarom wil ons ook bid vir hulle wie aanvalle beleef het en nie oorleef het sy geliefdes. Die hartseer en die pyn wat daar is. Ons wil ook bid vir hulle wie bejaard is en weens omstandighede nie in die Erediens kan wees nie. Ons wil ook bid vir hulle wie nooddiens lewer en hulle blootstel aan die gevare wat daar is. Beskerm vir hulle, Here, trek 'n laar om hulle. Dankie, Hemelse Vader, dat U ook ons siekes in die hande het, en dat ons vir hulle in die hande kan lê en vra, Here, dat U vir hulle sal aanraak en gesond maak. Ons bid vir môre en oormôre. Vir ons is dit 'n onbekende toekoms, maar vir U is dit daglig. Ons bid vir hierdie land, ons bid vir die wêreld, vir die waarheid en die geregtigheid wat aangeval word, en U wat gelaster word. Maar U is God, U lag vir die mens. En baie dankie vir die Bybel, vir die woord wat U vir ons laat opteken het, en dat U ook vandag nou weer vir ons die woord laat verkondig, 'n wonderlike teken van U bemoeienis in die omgang met ons. Maak dan nou stil in ons harte. Geef vir ons ontvanklike harte in Jesus se naam. Amen. Gemeente, ons blaai na Daniël hoofstuk 12. Ons sal die hele hoofstuk lees in vers 8 is ons teksvers. Die opskrif is die laaste woorde, die verseelde woorde. En in die tyd sal Michael, die groot vors wat oor die kinders van jou volk staan, optree. En dit sal 'n tyd van benoudheid wees, soos daar nie gewees het voordat 'n volk bestaan het, tot op die tyd nie. Maar in die tyd sal jou volk gered word. Elkeen wat in die boek opgeskrywe staan. En baie van die wat in die stof van die aarde slaap sal ontwaak. Sommige tot die ewige lewe en sommige tot die groot smaadheid, vir ewig afgryslik. En die verstandige sal glinster soos die glans van die uitspansel. En die wat baie tot regverdigheid lei, soos die sterre vir ewig en altoos. En jy, Daniël, hou die woorde geheim en verseël die boek tot die tyd van die einde toe. Baie sal dit deursoek en die kennis sal vermeerder. En ek, Daniël, het gesien en kyk, daar het 2 ander gestaan. Die een diskant op die wal van die rivier en die ander oorkant op die wal van die rivier. En een het aan die man met linne bekleed, wat bo oor die water van die rivier was, gesê: hoe lank sal die einde van die wonderbaarlike dinge uitbly? Toe hoor ek die man met die linne klere bekleed, wat bo oor die water staan van die rivier was, en hy het sy regterhand en sy linkerhand na die hemel opgehef, en gesweer by die ewige lewende, 'n tyd, tye en 'n halwe tyd. En as hulle die mag van die heilige volk geheel verstrooi het, sal al hierdie dinge vervul word. Ons teksvers. En ek het dit gehoor.
maar nie verstaan nie. Daarom het ek gesê, my Heer, wat is die uiteinde van hierdie dinge? En hy het gesê, gaan heen Daniël, want die woorde bly verborge en verseël tot die tyd van die einde toe. Baie sal gereinig en gesuiwer en gelouter word, want die goddelose sal goddeloos handel. En geen een van die goddelose mense sal verstaan nie, maar die verstandiges sal verstaan. En van die tyd af, dat die voortdurende offer afgeskaf en die ontsettende gruwel opgerig word, sal 1290 dae verloop. Welgeluksalig is hy wat bly verwag en 1335 dae bereik. En jy gaan heen na die einde. En jy sal rus en weer opstaan tot jou bestemming aan die einde van die dag. Vers 8. En ek het dit gehoor, maar nie verstaan nie. Daarom het ek gesê, my Heer, wat is die uiteinde van hierdie dinge? Wat is die uiteinde van hierdie dinge? God se raadsplan is 'n ewige raadsplan. Dit is die plan wat God in sy ewigheid opgestel het, voordat daar nog enigiets geskape was. Dit is die plan waar volgens die geskiedenis van die wêreld verloop onder sy hand. En God het nie 'n reaktiewe aksie nie. Hy is die een in aksie. Maar is so 'n misterie. Dat die mens met sy menslike verstand kan dit nie begryp nie. Dis onverklaarbaar. Ja, daar is sekere dinge wat 'n mens insig kan kry. Johannes sê vir ons in sy evangelie, hy sê dat Jesus het nog baie ander dinge gedoen, maar hy reken, as alles opgeskrywe sou word, sou die boeke van die wêreld dit nie kon bevat nie. Maar dit wat opgeskrywe is nodig vir julle saligheid, die geloof. Maar tog het die mens daardie hunker in hom, om te verstaan, daai verlange om te begryp, alles het net gedeeltelik, om sin in die dinge te kan sien. Johannes was ook daar. Daniël was daar. Daniël het baie openbaringe gekry. Daniël en sy vriende was jong seuns toe hulle met die ballingskap weggevoer is. Aan die een kant het hulle 'n wonderlike geleentheid gekry om in die hof van die koning te dien. Hulle was begaafd geweest, maar het ook baie gevare gehad. Vuur, leeuke, noem dit maar op. Hy het baie gesigte gekry, beelde gekry. Maar die beelde was vir hom onverstaanbaar. Dit het gedui op nasies en konings wat sou kom en gaan, wat sy volk sou deurleef. Maar natuurlik kon hy dit nie verstaan nie, want 'n mens kan jou eie tyd nie verstaan nie. Ons kan nou sê, dit was die Assiriërs, dit was die Babiloniërs, was die Grieke gewees. En uiteindelik was die Romeine gewees. Ons kyk terug, maar hy kon dit nie verstaan nie. Net soos ons vandag ons eie tyd nie kan verstaan nie, wat binne jy is nie. En hier kry Daniël 'n beeld en die Here sê vir hom, hy sien die engele daar staan, hy sien die man in wit, in linne gekleed, sien hy oor die rivier staan, die engel van God. En hy word toegespreek, en het word vir hom gesê, dat dit is 'n tyd van loutering. Word vir hom gesê, dat kom 'n tyd dat sy volk totaal verstrooi vernietig sal wees. En dan kom hy ook en hy sê, ek Daniël, ek het nie verstaan. En daarom vra hy, my Heer, wat gaan tog van alles word? Waarheen is dit op pad? En ons weet, broer en suster, die volk het tot
nietigheid gegaan. Omdat Israel en Nehemia het teruggekom. Daniel was al dood, Daniel was begrawe. Hulle het weer begin bou in die stad, hulle weer begin bou in die tempel. Maar nooit weer gekom tot sy glorie nie. Sommer daar het die verval al begin met die wettisisme, die eie geregtigheid. Juist omdat hulle bang was dat hulle gaan weer van God vervreemd raak as die wet nie nakom nie, het hulle die wet in verbandheid geruk. Daar het die 400 jaar tussen die twee testamente gekom, waar daar geen profesie was nie, geen profesie nie. Vir 400 jaar het God geswyg. Was die tyd van die Makabeërs. Was in die tyd dat die afgodsbeeld in die tempel van God opgerig geword het. Dit was die tyd waar die Makabeërs met die wapen opgestaan en geveg het. Hulle het oorwin, hulle die beeld in die tempel uitgehaal. Maar nooit het dit weer gevolg geword nie. En so kom die tyd wat Jesus Christus moes kom, en kom kry hulle hierdie volk in sy grootste verval onder sy leiers, die Fariseërs, die Sadduseërs en die skrifgeleerdes. Mense wat die volk as ware simbolies verslind. Slagters onder die vee van God. Als dood. Jesus kom. So anders. So in 'n misterie gehul. Hy word gebore uit 'n vrou, maagdelik. Hy is 'n Joodse seentjie wat groot word aan die hand van sy pa, die timmerman. Later is sy pa oorlede, ons weet nie wanneer nie, maar hy neem die timmermanswinkel, neem hy oor. Hy leef soos 'n gewone Jood. Jesus van Nasaret. Toe hy 30 jaar oud is, begin hy preek. En die mense begin hom volg, want hy doen wonderwerke. En daar kom weer opflikkering. Gaan hy die nuwe Dawid wees? Gaan hy die een wees wat met die swaard die Romeinse juk gaan afgooi, dat die volk weer kan regkom? Maar hy begin praat van dood. En dit is asof die dood hom roep. Of hy na die dood toe gedryf word. Sodat baie hom verlaat. Uiteindelik word hy gevange geneem, word hy gekruisig en sterf hy, en sy disippels is weg. Hy word in 'n graf gelê. Wat 'n misterie. Ja, dit verkondig, hy is die Messias. Hy is die een wat die sonde van die wêreld kom wegneem. Maar hy is dood. En dan nog op die Sondag, dan kom die vrou en dan sê hulle, hy het opgestaan, het hom gesien. Die disippels is in verwarring. Hy verskyn aan hulle. Maar hulle dink dit is 'n spook. Want die een oomblik herken hulle hom, die volgende oomblik herken hulle hom nie. En die wêreld is tevrede. Hy is gekruisig, hy is dood. Sy liggaam is gesteel, want hom gaan ergens geheimlik gaan begrawe. Alles gaan normaal aan. En dan kom, en hy vaar op. 'n Paar sien dit. Die wêreld neem geen kennis daarvan nie. En dan kom Pinksterdag. En skielik het die bange disippels raak hulle die vrymoedige apostels. Maar hulle word vervolg. Hulle word in tronke gegooi. Hoe verstaan jy dit? Wat 'n oorwinning is dit? Maar God sê, hy sê volk kom red. Broer en suster, ons kan dit nie verstaan nie.
Hierdie misterie is vir ons gesluit. Want dink net daaraan, Johannes die Doper, die man van wie Jesus gesê het, van al die mense wat uit 'n vrou uitgebore is, dan nie een groter as Johannes die Doper nie. Maar die kleinste kindjie in die koninkryk is groter as hy. Hy is in 'n tronk. Uiteindelik word hy onthoof. Met 'n bespotting word sy kop op 'n skildersklomp die partytjie ingedra. Wat 'n gemors. Stefanus, die eerste diaken, word gestenig. En wie is die een wie die goedkeuring gee? Niemand minders as Saulus nie, alias Paulus, wie later ook 'n apostel sal word. Hoe begryp jy dit? Maar die kerk is oorwinnend, sê die woord. Maar ons ook. Weet jy, die kerk het gegroei. Dit kon nie gestuit word nie. Maar daar's baie goed in hierdie wêreld wat groei nie gestuit kan word nie, die bose ook nie. En die kerk word 'n magtige kerk. Onder Alexander. Maar dit verval tot die grootste verval van Rooms-Katolicisme. En dan kry daar 'n oomblik aan dat 'n man, 'n Luther kom en hy begin die reformatie. Dit loop uit tot 'n onskynlike sukses, want baie volg dit. Die gewone kerkmens wat geen hoop gehad het, skielik hoop. Want as jy nou net die paus en die priesters en die kardinale wat vir die Bybel wat in Latyn is kan uitlei en jy kan dit self lees in jou eie, in jou moedertaal, dan kom 'n groot beweging. Maar dan kom die Bartolomeusnag. En onder groot verraad word duisende protestante vermoor. Bloed vloei in die strate. Hulle vlug uit hulle stamlande uit, hulle vlug die wêreld oor. En dan in Nederland, hier kom hulle selfs aan die suidpunt van donker Afrika. Met die Bybel, die Statenbybel, met die gereformeerde belydenis. En dit is nie net 'n verversingsstasie later nie, maar dan kom vryburgers, dan kom boere, hulle gaan die Oos-Kaap in, gaan na die mooi dele toe, hulle vestig hulle self. Maar dan, die ewige stryd tussen Engeland en Nederland, het tot gevolg dat Engeland die Kaap oorvat. En die vryburger boere word skei. Niemand beskerm hulle nie. Die Oosgrens oorloop. Hulle pak hulle waans, hulle trek noorde toe. Dis 'n versigtiging in hulle, los ons net alleen, ons soek vryheid. Om ons God in vryheid te dien, nie om ryk te word nie, om ons God in vryheid te dien en hulle trek. En daar kom 'n wonderlike gebeure van 16 Desember 1838, Luthervier, 'n groot wonderse verlossing van God. En daai mense begin daarvan versprei, dan trek die binneland in. Dis was Vrystaat, dis Natal, dit word Transvaal. En hier begin die geloofslewe donker Afrika wortel skiet. Maar die ou haat tussen Engeland en Holland, dit bly voort. En die Engelse kom. En daar is in 1899
1902 oorlog. En duisende sterf. Vrouens en kinders word op konsentrasiekampe gesit. Plaashuise word afgebrand. Vee word doodgesteek en doodgeskiet. Dit moet niks anders wees as 'n verskroeide aarde. En weer daarna begin het. Pik en graaf, begin het maar weer onder. Weer met die vindingryk. Ons wil vry wees. Ons wil God dien. In swakheid. Hulle was nie geloofshelde nie, was nietige mense soos ons. En hierdie land word gekultiveer. Hierdie land se infrastruktuur styg totdat dit meeding met Europa en Amerika. Kerke op kerkpleine skiet op. Torings reik na die hemel. Bybel word in Afrikaans vertaal. Ons eie taal kan ons God aanbid. En dan die ou stryd van die wêreld nog altyd. Die haat wat nog altyd bly teen hulle wie hier gevestig is met die gereformeerde belydenis gaan voort. Eerste minister word vermoor. Alles verander. 26 jaar nou al. Met 'n verval. 'n totale verval van infrastruktuur. Alles. Mense is sonder werk. Mense word vermoor, uitgemoor, sonder dat iemand 'n oog trek. Ons het Openbaring gekry. Daniël moes toesluit. Johannes kom Openbaar aan. Ons kan die Openbaring boek lees. Ons lees van God op die troon. Ons lees van Jesus Christus wat die boek neem en die seels breek. Ons lees van die ruiters met die perde wat uitgaan. Ons lees van die wee. Ons lees van alles. Ons lees van Babylon wat vernietig sal word. Ons lees van die nuwe hemel en die nuwe aarde wat kom. Maar ons verstaan nie. Openbaring is ook vir die menslike verstand en ervaring geslote in ons soeke na begrip. Want waarin Openbaring gaan jy die protestantse moord uithaal en sê hier staan dit? Waar gaan jy Openbaring uit bloedrivier uithaal en dit verstaan? Waar gaan jy 5 Julie 2020 uithaal uit Openbaring en verstaan en sê, nee maar hier is die logiese. Jy verstaan dit nie, want dit bly beelde en dit bly getalle, soos by Daniël. En ek het dit nie verstaan nie. En ek wil sê, my Heer, waarop loop dit uiteindelik uit? Gaan hier in hierdie land weer herstel kom? Gaan daar in die wêreld ergens weer 'n liggie begin praat? Of is dit vernietiging? Die Here kom en hy antwoord vir Daniël. En hy sê vir Daniël, jy sal nie verstaan nie, dis verseker. Maar gaan jy heen, Daniël? Leef jou lewe klaar. Jy sal die graf ingaan, maar jy sal weer opstaan. Gaan Daniël, jy gaan sterf. Jy sal nie verstaan. Maar een ding sê ek vir jou, jy sal weer opstaan. Tot jou bestemming. By my.
Weet jy geliefdes, ons begryp nie. Dit is maklik vir ons om te sê, ag, as die Here net vir my 'n gesig wil gee, as die Here net, as hy nie eers 'n openbaring in ons eie taal, in ons eie terme vir ons die dinge uitspel nie, maar dit in simboliese taal hou, wat net die geloof in die gang hou. Hoe gaan ek verstaan? Maar nou kom die Here deur sy woord en hy sê vir ons, as Johannes skryf in Johannes 14, hy sê, laat julle harte nie ontstel word nie. Glo in God, glo ook in my. Luister nou Daniel se woorde. In die huis van my Vader is daar baie woninge. As dit nie so was, sou ek vir julle gesê. En ek gaan om vir julle plek te berei. En wanneer ek vir julle plek berei het, kom ek hier om julle te kom haal, sodat julle kan weet waar ek is. Wat sê die Here? Leef. Jy sal graf toe gaan. Jy sal nie verstaan, maar jy sal graf toe gaan. Maar een belofte gee ek jou. Jy sal weer opstaan. Om jou huis, wat ek vir jou reg gemaak het, om dit te bewoon by die Vader. Jy begryp, ons kan nie begryp hoe die geskiedenis aaneenloop nie. Omdat ons in ons tydsgeskiedenis is, en omdat ons die toekoms nie weet nie. Ons weet nou wat Daniel se tydsgeskiedenis in die volke se kom en gaan nou. Maar ons weet. Maar Daniel is dood voordat hy dit kon verstaan het. En ons sal sterf, as die Here nie in die tyd kom nie, sonder dat ons verstaan. Ons sal ons geskiedenis nie verstaan nie. Ons sal nie kan verstaan waarom soveel protestante vermoor is nie. Ons sal nie verstaan waarom van hulle na die suidpunt van Afrika moes gekom het, om as ware maar net hel hier te hê. Om 29.000 vrouens en kinders in die konsentrasiekampe te laat sterf. En nou in hierdie tyd soveel mense, boere en ander mense vermoor is, dat dit meer is as wat in 'n oorlog, 'n fisiese oorlog gebeur het. Ons sal nie verstaan waarom kan die wêreld dit nie insien en opstaan nie. Waarom die wêreld dit net ignoreer nie. Ons sal nie verstaan waarom God dit gebied nie. Daarom sê ons nie, hy is die moordenaar nie. Maar daarmee sê ons, daar's nie 'n mag wat dinge doen en God moet vinnig besluit hoe hy gaan redding gee nie. Die perde gaan uit. Die wit perd is eers uit. Sy ruiter die evangelie. Hy het klaar die kroon gekry by die wegspring, want dit is 'n oorwinnaar. Die rooi perd met sy ruiter is uit. Dis revolusie. God werk die wêreld op in 'n revolusie, omdat hy God nie wil erken nie. Die wêreld sal nie vrede hê nie, want die rooi perd ruiter sê daar, en hy het gegaan om die vrede van die wêreld weg te neem. En die mens sal in 'n revolusie teenoor mekaar staan tot die einde toe. Dis God se straf op die ongelowige. Maar die gelowige sterf op in die aksies. Maar ons het 'n uiteinde. Ons het 'n lewe by God. En die Here se antwoord by ons is dit. Hy sê hierso, en baie sal dit probeer naspeur, en baie sal kennis kry en so, en die ongelowige sal nie kennis hê nie, want hy soek nie daarna nie. Maar jy sal nie daai raadsplan kennis kry om God te kan verklaar nie. Jy sal nog altyd nog soos die Job sal jy sit en sal jy vra, Here, hoekom onregverdig ek? Het nie 'n spesifieke sonde gepleeg dat U my so straf nie. En aan die einde waar hy sê, van hoor sê hy het U geken, hoofstuk 42. Maar nou het ek U gesien.
het hy nog nie verklaring gekry nie. Al wat die Here vir hom gesê het, kyk, daar is die diere, gaan jy, vat hy seekoei, maak vir jou seekoei, sy krag in sy boutspiere. Daar is die krokodil, gaan, vang hom, speel met hom. Maar die raadsplan verklaring gekry nie. Hy moes maar net kom, ek het God gesien, in sy dade. En soos dit vandag vir ons ook in hierdie land en in hierdie wêreld. In die wêreld probeer hulle die bewind van Amerika wat nou daar is en op die Bybel erken en God vernietig. Dit is 'n sataniese aanslag. God het gesê, met 2 getuies sal uitgaan en ons sal die getuies doodmaak. Hulle sal hulle lyke op die strate laat lê. Dan sal die begrawe word en minagting. Die rooi perd gaan, daai revolusie is daar. Maar die Here sê vir u en vir my, hou die oë gefestig op Jesus. Daniël moes kom, en hy moet by die punt kom, ek aanvaar, ek gaan nie verstaan nie. Maar God het vir hom gesê, Daniël, hou jou oë op die opstande. Jou opstande. Jy sal tot lewe kom. Jy sal by jou tydstyd kom. Die Here sê vir ons, hou die oë gefestig op Jesus. Die weg, die waarheid en die lewe. Moenie probeer verstaan nie. Moenie van God vra, Here, verklaar net hoekom het hierdie ding oor ons land gekom nie. Moenie dit vir hom vra nie. Want dan is dit soos jy sê, om in God se raadsplan te krap, is soos om in 'n hak en steekbos in te gryp. Hou jou oë gefestig op Jesus. Die volëinding van die stryd. En dit is geloof. Geloof is om die onsienlike te sien. Daniël moes op sy sterfbed, moet hy net daarin vashou, die belofte, ek sal weer opstaan. Ons het hierdie belofte. Jesus is die opstanding en hy is die lewe. Hy is die een wat triomfeer. Hou jou oë op hom en leef. Leef na jou einde toe. Leef jou lewensspan, leef dit uit. En dis die troos vir die gelowige. Dis die verstaan wat die Bybel hier sê vir Daniël. Die regverdige sal verstaan, maar die goddelose sal nie verstaan. Die verstaan van die regverdige is dit gaan nie om nou nie, dit gaan om 'n bestemming. En nou moet ek hom loof en moet ek hom prys. Nou moet ek my hand slaan aan wat ek vind om te doen. Wat die Here vir ons dra in hierdie tyd. Vir die kerk, sy kerkboek. Want daar lê vir die kerkboek 'n groot beproewing voor. Maar moenie laat julle harte ontstel word. Glo in God. Glo ook in my. Amen. Kom ons bid saam. Ons aanbid U, Here God almagtig. Alwys en ewig. Ons verstaan, ons sal nie verstaan nie. Ons aanvaar dit. Die verloop van die geskiedenis, dit sal ons ook nie verstaan nie. Soos die psalmis ook sê, wat hom betref is sy voet amper uitgegly, want toe hy net op die voorspoed van die goddelose